Now, this is your Feel Good Breakfast Show, Expresso. Thanks so much for joining us this morning in the kitchen. Well, crunchies, they are South Africa's favorite. They're perfect for any occasion. I'm thinking of afternoon teas or when the kids are just really hungry, or I must bump this pot off. Or if you want to store them and put them in a jar and have a healthy snack. Well, Anel Potgieter is in our studio this morning. She's making her very own batch of crunchies with walnuts. Anel, dit is vir my heerlik om jou vanoggend te sien. Baie dankie. Ek loop hier nie net raak nie. Wat noem mense dit in Afrikaans? Havermoutkoekies. Havermoutkoekies. Oh, okay. So hoe lank hou hulle? Yes, like, ek sal sê 'n maand in 'n boek So lank? in 'n container, maar sien, definitief, dan sit definitief. Iemand hulle hande nou in die blik en hulle maak Maar dit dit gaan nie so ordentlik lank toe hou nie. Dit gaan nie so lank hou nie. Nie in my huishouding Okay, in elk so hoe geval. gemaak? Hoe gemaak? Ons het nou havermout hierso en dan coconut of klapper. Dis wat jy nogal baie klapper, hè? Ek weet. Okay, so Maar a dit gee whole dan- bunch of coconut. Ja, maar jy weet as jy hierdie bak, hoe heerlik nutty raak. Dit is so heerlike nutty Gaan dit in die flavour. oond in? Natuurlik gaan dit in die oond Nee, ek in. maak net seker dat ek nou Dan nie alles verkeerd walnuts. doen nie. Okay. Kan ek almonds gebruik? Yes, jy kan almonds. Jy kan eintlik enige neute gebruik wat jou pas. Nou net nie pine nuts of so iets nie, maar enigiets anders. Okay, so she sticks walnuts in there. We're Ja. making walnut crunchies if you just joined us. We'll give you that keyword just now. Dan 'n bietjie meel. Okay, maar dis baie minder meel as die beslag self. Yes. Onthou net jou oatmeel is ook 'n tipe van 'n meel. Al lyk dit soos vir jou soos oats, maar dit is 'n tipe van 'n meel. Okay, Dan goed. Sout. Okay, klein Oeh, bietjie we gaan 'n sout. hele Dis fine. storie Hoe in. meer hoe beter. Ja, en dan 'n bietjie kaneel. So dis jou geheim. Ek het nog nooit gehoor van kaneel en havermoutkoekies nie. Ag, dit gee daai heerlike comforting reuk. Want kyk, kaneel Ja. en pannekoek en Kyk, ek kaneel maak en nou al- enigiets. Ek maak nou al reg vir die winter, hè. Ja, ek dink al klaar. Aan pannekoek. Wat gaan ek in die aand drink na 9? Dit is vir my lekker. Okay, so jy sit bietjie kaneel daarin. Ja. En nou wat jy hier doen is jy koeksoda Ja. en ons gaan dit so 'n bietjie met die melk meng, So jy meng die koeksoda met die melk. net Okay. om op te los. Okay, so terwyl jy dit doen, ons sleutelwoord vir vanoggend is salati. Salati na 33728. Salati to 33728 to make some beautiful oatmeal crunchy walnut crunchies. Yeah, that's what they're called. Ek sien jou botter is al reeds gesmelt. Ja, dis 'n bietjie botter en heuning. Ek gaan nou net daai melk daarby gooi, dit meng. Het jy gesê heuning ook? Ja, daar's 'n klein bietjie heuning in. Okay, so Maar jy dis kan net- stroop gebruik wat jy ook al by jou huis het. Kan 'n mens suiker insit? Yes, jy Okay, kan so suiker ook insit. dis ook Maar maar ek hou vervang. van stroop en ek hou veral van soos in wat is daai stroop van maple syrup? Ja, Dit ja. is nou vir my baie lekker Okay, as so jy dit die- ook daarin sit. So So dit hierdie raak meng jy nou heeltemal- net goed. Ek gaan dit nou eintlik meng met 'n ander lepel. Ek net daai daar sit. Okay, so jy meng dit deur. En weet jy wat, dan druk jy dit net in jou pan en jy bak dit in die oond op so 180 grade vir Maar hoe 20 weet 'n mens minute. nou as hierdie ding nou reg is? Hoe bedoel jy? Want ek gaan nou nie Jy kan weet mos nou of dit- sien hy's reg, Elana. Lyk dit vir jou reg? Hoe lank sit jy dit in die oond? 20 minute. Kan ek dit vir 30 insit? Nee, asseblief, dan gaan hy mos nou Dan brand. gaan hy brand. Oeh, Ja. Die stres, die stres. Okay, salati na 33728. Salati to 33728. Nou, wat ek gaan doen Hoe hiermee- druk jy dit in die pan self? O, jette, ek het vergeet om die suiker by te sit. Ek het gewonder of Ja. Ek Dis het hoekom vergeet ek om jou vroeër- salatisuiker Dis hoekom in ek te sit. vroeër gevra het of dit nou net heuning in het en of dit nou suiker Meng in ook dit net het. mooi goed deur vir my. Okay, goed, maak ek reg. Ja. Okay, ek oefen vir by die huis. Ons skoolvakansie begin nou weer. So, ons gaan moet maak. Okay, en dan nou wat? Wat jy dan doen, jy gooi dit net in jou pan like so. Ek gaan nou 'n bietjie Ag, ons mors jammer dit- altyd. Ja, net so. En 'n baie ek wil net 'n wenk gee. Ja. Is dat jy vat 'n koekroller dan O, en dan sit hoe druk jy dit kry. plat. Okay, so terwyl jy jou koekroller daarin kry en dit seker maak dit is plat gedruk, ons maak havermoutkoekies vanoggend in ons ateljee en in ons kombuis. If you want to make this beautiful crunchy, it's got walnuts in it and a whole lot of tasty treats like sugar and also that bit of honey with butter, you need to SMS the keyword salati to 33728. If you're wondering how Anel Potgieter got to this point, this is how. Mix together oats, coconut, sugar, and walnuts. Sift together the flour, salt, and cinnamon, then mix into the oat mixture. In a pot, melt together the butter and honey, then set aside to cool. Dissolve baking powder in milk. Combine the wet and dry ingredients, then press into a greased baking tin. Bake at 180 degrees for 20 minutes. For the full recipe, visit the Expresso Morning Show Facebook page or log on to www.expressoshow.com. SMS the keyword Salati to 33728 to receive the shopping list on your phone. Click on the link provided to view the recipe. SMSs cost R1.50. No free SMSs, T's and C's apply. Oh, heerlik. Okay, so Selati to 33728 and you get those beautiful walnut crunchies. Now, if you think that Anel's cooking is absolutely delicious when you think of those crunchies, all you need to do is to stay tuned to another show that makes happy and beautiful treats. Afternoon Express, they're on at 4 p.m. and you can watch Lexi Bird make some mouth-watering milk chocolate speckled egg fudge. Oh, it sounds amazing. Get the ingredients list on the Afternoon Express website. You can go to afternoonexpress.co.za and get ready to bake along with her. Well, fun moments and tasty moments on your feel-good breakfast show. There's loads more happening. Guys, over to you.